Daar's 'n liedjie wat sê ons sal nooit weet wat daai prys gekos het vir ons redding nie. Johannes 3 vers 16 tot 17 sê God het die mensdom so lief gehad dat hy sy enige gebore geseën gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie maar die ewige lewe sal hê. God het immers nie die seun na die wêreld menswêreld toe gestuur om die mense te veroordeel nie maar sodat die mense deur hom verlos kan word. God se liefde is hierin bewys. Dat hy sy geliefde seun opgeoffer het vir jou en vir my. Vanoggend gaan ons na drie goeters kyk. Die eerste een is die eerste vraag is hoekom moes Jesus sterf? Die tweede een is, hoe het hy gesterf? En dan wat beteken dit vir my? Nou die hoekom kan een mens gaan kry in Genesis. Ons allemaal ken die story van Adam en Eva. Paulus sê dit so in Romeine 17. Die oortredinge van hierdie een mens, Adam, het veroorsaak dat die dood oor ons regeer. Maar die een mens, Jesus Christus, word vir ons nog veel meer gegee. Almal wat God se oorvloedige genadige skenk van vryspraak ontvang, sal koninklik oor die sonde en die dood triomfeer. Ja, Adam se een oortreding het God se veroordeling oor almal gebring, maar net so het hy Christus se een daad van gehoorsaamheid, vryspraak en lewe vir almal gebring. Hoekom? Elke persoon onder Adam en elkeen van ons val onder Adam. Noag is Adam se saad. Ek en jy kom uit Noag uit. Al die volke van die wêreld kom uit Noag en sy kinders uit. En elkeen van ons wat onder hierdie juk gebore is, is vol sonde. En die dood en die oordeel is op ons. En daar was een persoon wat die tweede Adam is, dit is Jesus, wat gekom het om daar waar Adam verbrou het, het hy reg gemaak. Hy het vir jou en vir my die ultimate prys betaal van die dood. Wat het dit gekos? Wat se prys was dit? Wat Jesus moes betaal vir ons vryheid en vir ons ewige lewe? Hy moes die dood oorwin. Kom ons lees verder. In 20 en 22. God se wet is gegee sodat alle mense kon sien hoe groot en baie hulle oortredings is. Met ander woorde, as ons kyk na God se wet, kan ons sien, ja, maar ek, daar's die standaard en ek is hierso. Ek gaan dit nooit kan bereik nie. Slegs Jesus het dit bereik. Maar hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het God se genade geword. Die gevolg hiervan is, dat net soos die sonde oor almal regeer het, en die dood oor hulle gebring het, God se genade nou regeer. Dit laat ons nou as regverdiges voor God staan, en loop uit op die ewige lewe, wat ons deur Jesus Christus, ons Here, sal ontvang. So die een rede hoekom Jesus moet sterf is, ons is allemaal sondig. Maar die uiteinde van sy prys wat hy betaal het, is dat ons regverdig voor God kan staan. Deur Jesus se bloed wat die prys betaal het. En dit, die vrug daarvan, is die ewige lewe. Nou Jesus het gekom en hy het die losprys vir ons betaal. Soos ons sien in Markus 10 vers 45, Jesus praat met sy disippels en hy verduidelik hulle oor leierskap. Selfs ek, die seun van die mens, het immers nie gekom om gedien te word nie, maar om diens te lewer. En so selfs my lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. Wat beteken daai woord losprys? In hulle tyd het dit beteken dat wanneer een slaaf kom, daar was seker is, vir al die wat
gelowig geword het en die finansies gehad het, sou slawe gekoop het. Hy sou die losprys betaal het en dan sou hy hulle vrygelaat het. So Jesus het gekom en hy het daai losprys, want hy is die enigste een wat daai geld gehad het, daai die nodige prys kon betaal het, want hy was sonder sonde om ons los te maak van die sonde. Hy het vir ons die losprys betaal. So dit is die wat het dit gekos? Wat moes dit betaal word vir my en vir jou om weer ons verhouding met God te herstel? Dan kom maar volgende prentjie in Johannes en hy sê, die volgende dag sien Johannes dat Jesus na hom toe aangestap kom. Hy sê toe, kyk, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Nou dit bring twee prentjies. Die eerste een is die eerste paasfees. Wat moes Moses hulle doen? Wat het God vir hulle gesê om te doen? Hy het gesê, slag die lam. Die Engels sê dit so mooi, without spot or blemish. Die perfekte lam, sonder gebrek. Die perfekte lam, slag hom. En wat moes hulle doen? Hulle moes sy bloed vat, met hysop en het teen die deurrame verf. En wat sou dan gebeur? Die doodsengel sou nie daar kom draai nie. So die eerste prentjie is van Jesus wat ons losprys betaal, die tweede ene is, van Jesus is die lam van God, die perfekte lam, wat sy bloed vir ons die vrijheid bring van die dood, zodat die dood ons nie meer kan inslik nie, as jy dit so wil gebruik. En dan die tweede prentjie van die lam is, die hoëpriester. Een keer een jaar sal die hoëpriester gaan en hy sal die bloed vat, en hy sou dit besprinkel op die genade stoel van die ark. The Ark of the Covenant. Waar Moses se twee tablette was en Aaron se staf. En daar sou hy die losprys betaal het. Die mense sou vir 'n jaar weer vergewe word. So die tweede prentjie is die van 'n lam se bloed wat ons vergifnis, ons losprys, ons vrymaak van die sonde. Maar dit is nie een keer nie, dit is 'n totale ewigheid. Wanneer ons in hom glo, het ons daai reg om kinders van God te word. En hier is die hoe. Hoe het hy dit gedoen? Toe neem Pilatus dan vir Jesus en laat hom geesel. Daai videoklip wat ons gekyk het, het ons gesien hoe dat Jesus se liggaam in flarde was. Sekere vertaling sê, dat jy kon hom nie herken as 'n mens nie, so was hy gemartel. Die tweede een wat uitstaan is, hulle trek vir hom 'n purperkleed aan, dis nou na die geeseling, en vleg 'n kroon van dorings en sit dit op hom. Hulle het gekom om op hom gespieg en hom gespot. Hulle het 'n stok gevat en hom oor die kop geslaan met daai doringkroon, so dat daai dorings in sy hoof in penetreer. Kan julle dink wat sy skade dit verrig het? Die bloed wat daar getap is. So ek wil net 'n oomblik stilstaan en sê, Jesus het gesterf vir ons siektes. Hy is gegeesel, deur sy wonde is daar vir ons geneesing. Vir elke keer wat jy bespot was of valslik beskuldig was, Jesus daarvoor gesterf. Hy het daai prys betaal. En dan sien ons, op die Via Dolorosa het hy die kruis gedra en uitgegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in Hebreeus, die Golgotha. Hy het daai swaar las gedra, daai kruis, die hout, die vervloekte, die teken van die vloek het hy gedra. Hy het dit sy eie gemaak, sodat ek en jy nie 'n vloek vir God hoef te wees nie. En daar was hy gekruisig. Soos ons weet,
is daar spykers deur sy hande, deur sy gewrigte en deur sy voete geslaan. Hy was aan die kruis gehang. En daarso het hy die finale prys betaal. Hy het die dood ontmoet. Soos ons weet, 3 dae het hy dit oorwin. Hy het opgestaan. Maar kom ons kyk wat sê Jesaja. Hy lê dit so mooi vir ons uit. Wat sou Jesus se prys wat hy betaal het vir jou en my beteken? Elke dag. Vandag. Hy was verag en verwerp deur mense. Iemand wat leed en pyn geken het. Dink net aan die verlore wêreld wat ons in lewe. Dink net al die goed wat in jou lewe gebeur het. Die verwerping. Die wanneer mense lelik was met jou. Ek dink net op skool, al daai peer pressure en wat jy nie ingepas het dalk nie of wat jy moes perform het om te pas, in te pas. Jesus het gesterf vir daai verwerping. Sodat daai angel selfs uitgetrek kan word. En al ervaar ons verwerping in die wêreld, beteken dit nie dit hoef my pyn of seer te veroorsaak nie. Want Jesus het vir daai pyn en seer gesterf. Hierso praat hy van leed en pyn. Dit is fisiese leed en fisiese pyn. Daar waar mens seer gekry het, waar mens fisiese leed aangedoen het. Nou dat ek so praat van die skool, kom maar 'n gedagte by my op. Ek onthou, ek was in die laerskool gewees en ek was daar besig om te gesels oor ietsie met ander mense en hier kom 'n seentjie en hy skop my sommer net. Het vir daai leed. Ek het dit verloor en ek hom teruggeslaan wat nie reg was nie. Maar die punt is net, selfs vir daai vernedering en pyn het Jesus vir my gesterf. Ek het nie nodig gehad om hom leed aan te doen, terugleed aan te doen. Maar toch, kom ons lees verder. Hy was soos iemand vir wie mens die gesig wegdraai. Verag. Ons het hom nie geag nie. Toch was dit ons swakhede wat hy gedra het. Selfs vir daai verkeerde ding wat ek gedoen het om vir daai maatjie leed aan te doen. My swakheid het hy gedra. My temper, wat se temper, my humeur, of wat se swakheid ons ook al mag hê, selfs daarvoor het Jesus gesterf, sodat ons kan oorwin. My swakhede het hy gedra, hy het ons pyn verduur. Wat se pyn het jy al verduur? Emosioneel, geestelik of fisies, daarvoor het hy gesterf. Ons het aan hom gedink, as dat God hom slaan, kastei en tuister. Ja, dit is waar. Hy het al my kasteiding, al my tuistering, alles wat my sonde het, hy op hom gedra. Hy is geslaan en gepynig ter wille van ons sondes. Hy is gestraf, sodat ons in vrede kan leef. Hoekom het hy gesterf? Wat se wanneer ek in hom glo, wat se waarde het dit vir my? In 'n lewe waar daar geen vrede is nie, kan ek vrede ervaar. In 'n omgewing, in 'n land, in 'n wêreld waar daar onvergifnis is, waar daar onmin en twis is, kan ek in vrede leef, binne in myself. Want Christus het gesterf, sodat ek in vrede kan leef. Hy is geslaan, sodat ons gesond kan emosioneel, geestelik en fisies. Jesus het die volle prys betaal. Maar dit raak nog beter. Daai videoklip wat ons gekyk het van Jesus wat sê, my God, waarom het U my verlaat? Jesus het gesterf vir ons waarom vra. Hoeveel keer het jy nie al en ek nie al stilgestaan en gesê, Here, hoekom gebeur het met my nie? Hoekom? Op daai oomblik
Jesus, wat altijd eenheid in eenheid met God was, het voor die eerste keer ervaar wat het beteken toe God sy rug op hom draai, as gevolg van my en jou sondes. Jesus het daai losprys betaal, hy het al Godse verwerping op hom gedra. As mens dink aan Adam en Eva, wat het gebeur nadat hulle gesonde is? Hulle is uit die tuin van Eden uitgestuur. Hulle is uit Godse teenwoordigheid uitgestuur. Hulle is geestelik dood. Geestelik natuurlijk en in die fysische realm is hulle uit Godse teenwoordigheid uitgestuur. Onthou, God het elke dag, wanneer die son besig is om te sak, het hy met hulle gaan stap en met hulle eenheid, het hulle eenheid met God gehad. Het verhouding met God gehad. Maar as gevolg van Jesus' die prijs wat hy betaal het, kan ek en jy weer in verhouding met God staan. Waarom het hy my verlaat? En dan wil ek afsluit met hierdie, Matteus 27 vers 50. Maar Jesus het weer baie hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Op daardie oomblik het die swaar gordyn in die tempel in twee geskeur, van bo tot onder. Die aarde het gebewe en die rotse het uit mekaar gebars. Wat het op daai oomblik gebeur? Op daai oomblik wat God sy rug op sy seun draai, het hy van sy seun al weggedraai en hy het na my en jou toe gedraai. Hoe weet ons dit? Want die gordyn wat menslik onmoontlik is om te skeur, want so dik en groot en swaar is hy, het God middeldeur geskeur. En wat simboliseer dit? Net die hoëpriester, wat 'n jaar lank moes heilig lewe, wat hulle tou aan sy toon vastmaak, sodat wanneer die klokkies nie meer lui nie, kon hulle hom uittrek, omdat hy in God se heilige teenwoordigheid was, en as gevolg van sonde is hy dood neergeval, en hulle het hom uitgetrek. Het God vir my en jou die pad oopgemaak, vir elkeen wat in hom glo, dat die pad oopgemaak, en hy het gesê, kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaat.